Dis koffietyd by die rots saam met Frik Weydeman op hierdie pragtige Saterdag Shabbat. Mense, dankie dat jy deel is van koffietyd en dankie dat ek en jy kan saam staan in die stroom van lewende water. Nou die wind waai vandag in 'n Makoland. Ek is op die plaas te Kuilen in die hartjie van 'n Makoland en ek het kom skuilings soek vandag om met jou te gesels oor 'n baie belangrike onderwerp. Maar voor ek daarby kom, toe ek hier kom sit op hierdie klip, ek sit hier op 'n pragtige klip net voor hierdie geweldige groot rots, en toe ek kom sit en ek sien hierdie braambos langs my, toe ervaar ek die teenwoordigheid van Skepper God, die Heilige van Israel. En ek sit letterlik en het voel vir my so, het voel vir my asof ek sit in die skaduwee van die Almagtige. Ek kan nie vir jou beskryf wat ek nou beleef en ervaar nie. Aan my regterkant is daar 'n berg. En die wind waai oor daai berg, deur die klippe, deur die bosse, en dit klink soos die gedruis van baie waters. Dit is die stem van Elohim. Dis hoe sy stem klink. Dit klink soos die gedruis van baie waters. En ek sit hier en ek wil net stil wees. En voor ek met hierdie opname begin, kom sit ek stil en ek sê, Vader, ek wil net vandag vir u sê, ek is lief vir u. Dankie dat u hand van bewaking oor my lewe is. Dankie dat u ons land sal beskerm, ten spyte wie in bewind sal wees, ten spyte waardeur ons gaan, ten spyte van wat gebeur in Suid-Afrika. Ons weet, u sal met ons wees. Ons weet, as ons in hierdie land lewe en dit is 'n regering wat ons wil onderdruk, sal ons nooit 'n slaafmentaliteit aankleef nie. Nooit nie. En dit bring my by 'n boodskap waar meester Yeshua vir die disippels die opdrag gee. Hy sê, ouens, gaan wag vir my in die bovertrek in Jerusalem. Gaan wag daar vir my, vir die uitstort van die Heilige Gees. En toe hy dit sê vir die disippels, toe besef ek, dis 'n wagperiode. En altyd in my en in jou lewe, in 'n wagperiode, wanneer ons vir iets wag, weet ons nie wat om te doen nie. Ons weet dan nie wat is volgende nie. Ons weet nie, moet ons 'n besluit neem nie, want elke besluit wat ons dan gaan neem, in terme van ons wag, gaan iets niets wees. En mense wil nie iets niets in hulle lewens hê nie. Mense wil die gewoonte aspekte wil hulle handhaaf in hulle lewens. Mense is bang vir verandering. En dis hoekom baie mense stop. Want hulle weet nie wat is volgende in hulle lewens nie. Dis hoekom mense nie besluite neem nie. Dis hoekom mense wag dat tyd die situasie sal herstel. Mense, en ek en jy moet besluite neem. Mense weet nie in hierdie wagperiode wat om volgende te doen. En as hulle dan besluit, is dit reg of is dit verkeerd nie? Baie mense is bang vir resultate, want dis nie. En omdat dit nie is, daarom juis stop hulle en hulle neem nie besluite nie. Nou is my vraag by koffietyd. Wat is volgende in my en in jou lewe? In dieselfde gebeur met die disippels. Ek bedoel, hulle is in hierdie wagperiode en meester Yeshua is weg. En wat is volgende? Hulle wag. Wat is volgende in hulle lewens? En Petrus staan op. En Petrus maak 'n bold statement. Hy sê, ouens, Judas is dood. En ons moet 'n nuwe disipel kies. Kom, ek lees gou vir jou. My Bybel bladsye is los. So my Bybel blaai weg. So net ek hierdie bladsye uitgehaal. Want as ek kom vashou in die Bybel, dan waai hy weg. Ek wil gou vir jou lees. As jy jou Bybel het, dan lees jy gou saam met my. Ek lees vir jou in die boek van Handelinge. Dis waar Matteus as apostel gekies in die plek van Judas. Nou sê Yeshua, gaan wag vir my. Nou weet hulle nie wat om volgende te doen nie. Hoor gou wat sê Petrus in vers 16. Hy sê, broeders, hierdie skrif moes vervul word wat die Heilige Gees voorspel het deur die mond van Dawid. Nou kom my vraag na jou toe. Wat is volgende in jou lewe? Hier is die antwoord. Hier is die antwoord. Vers 24 van Handelinge 1. En hulle het gebid en gesê, U, Yahweh, wat die harte van almal ken, wys uit. U wat die harte van almal ken, wys uit. Met ander woorde, nommer 1. As jy nie weet wat om te doen nie, sê die woord, bid. Hulle het gebid. En hulle het gebid om te sê, maar Vader, U ken die harte van elkeen. U weet waarheen ek gaan. U ken my wagperiode. U weet, ek weet nie wat om volgende te doen nie. Want ek weet, U het 'n plan vir my lewe. So dis jou gebed. Ek weet, U het 'n plan vir my lewe. Ek weet, daar's 'n roeping op my lewe. En ek weet dat die Gees van die lewende God sal my lei in die doel en in die missie waartoe U my geroep het.
vers 24 van Handelinge 1. Fenomenaal. Hoor gij, hy sê, u wat ken die harte van die mens. Stop gou daar. U wat ken, u wat weet, wys ons. Peter sê, ouens, dit wat nou gebeur, is reeds vasgemaak in die woord, deur die inspraak van die Heilige Gees. Maar Frik, ek weet nie wat om volgende te doen nie. Wel, dis miskien 'n goeie plek waar jy moet wees. Dit gaan jou leer om te bid, om te sê, Vader, u ken. En omdat u weet en omdat u ken, wys vir my. Twee belangrike goed in jou gebedslewe. Wys vir my wat ek moet doen. Dis wat die disippels gedoen het. Want hulle was in 'n wagperiode van 10 dae. Hier moet 'n nuwe disipel gekies word. En hulle weet nie wat om volgende te doen nie. So, waarvoor wag jy by koffietyd in jou lewe? Dalk weet jy nie wat om te doen nie. As ek daai besluit neem, gaan dit die resultate wees. Wel, dit is hoe jy dink. En as ek daai besluit neem, gaan dat die resultate wees. Ek weet nie wat is volgende nie. Gaan in gebed. Sê, Vader, jy wat ken, jy wat weet, wys my. Mense, hier is die sleutel. Hier is die sleutel wat ek vandag by jou by koffietyd wil gee oor wat om volgende te doen. Petrus is aan die woord. Petrus sê, gaan nou weer vir jou lees. My bladsye is los. Petrus sê in vers 16, hoor gou hierso, hierdie is amazing. Hy sê, broeders, dit wat ons nie weet wat om te doen nie, in hierdie wagperiode, die skrif moes vervul word, wat die Heilige Gees voorspel het deur die mond van Dawid, aangaande Judas, wat die leier was van die wat Yeshua gevangene geneem het. Dis vers 16. Hoor wat sê vers 20? Hy sê, want daar staan geskrywe in die boek van Psalms. Ja, daar staan geskrywe in die boek van Psalms. En toe ek dit lees, toe besef ek maar, as ek en jy nie weet wat om volgende te doen nie, dan beteken dit, ons ken nie ons woord nie. En as ons die woord ken, en ons spandeer tyd met die woord, kan ons na Vader toe gaan, omdat hy ken, en omdat hy weet, sal hy ons wys wat om volgende te doen in jou lewe. So my vraag vandag by koffietyd is, waarvoor wag jy? Wat moet jy volgende doen in jou lewe? Want daar staan geskrywe. Ek en jy moet weet, soos wat Petrus geweet het. Petrus sê, ek het geweet wat om volgende te doen, want daar staan geskrywe. Ek ken die skrif. Mense, as jy meer wil weet in jou lewe wat om te doen, ken die skrif. Ek bedoel die oomblik toe Dawid moes geveg het teen die mense wat sy vrou en sy kinders en sy kamele en sy donkies en sy mense kom steel het, toe trek hy die skouerkleed en dan hy gaan na Vader toe. Hy sê, Vader, ek moet hierdie ouens agterna sit, maar ek weet nie wat om volgende te doen nie. Ek weet nie, maar ek weet u ken en u sal vir my uitwys. My bladsy waai weg. Ek weet u ken en u sal vir my uitwys. Vader antwoord Dawid, hy sê, Dawid, gaan en jy sal geluk. Want u ken en u weet en u sal wys. Mense, dis vir my groot. En hier waar ek vandag by hierdie klip sit in die skaduwee van die Almagtige, is maar net my ervaring. Hoe meer ek weet van die skrif, hoe meer sal ek sien wat hy vir my wys. Kan ek dit vir jou gee? Hoe meer ek weet van die skrif, hoe meer sal ek sien wat Vader vir my wys, wat om te doen. Want hy weet, hy ken en hy wys. So wat is daar in jou lewe wat jy volgende moet doen? Wat is daar in jou lewe wat jy nou voorwag? Jy's in 'n wagperiode in jou lewe. Moet ek dit doen? Moet ek dit nie doen nie? Wat gaan die resultate wees? Die resultate is niet en ek is bang vir daai niet. Ek is bang vir verandering. Wat doen ek volgende? Daai antwoord gaan lê in jou kennis van die skrif, want Petrus sê daar staan geskrywe. En wanneer ons in gebed ingaan, Vader, op grond van u woord, op grond van wat u woord vir my sê. Soos byvoorbeeld mense, God stel konings aan en hy stel konings af. Nie partye nie, nie mense nie. Vader doen dit. Hy is in beheer. En as hy oor ons 'n koning aanstel wat soos Nebukadneser is, sou beheer. Ek en jy gaan nie in daai slaafmentaliteit in nie. Ek en jy gaan nie soontoe waar ons 'n slaaf gaan wees nie. Ons het nie 'n slaafmentaliteit nie. Ek en jy is nie van hierdie wêreld nie. Ek en jy is van die hemel. Dis hoekom ons gedagtes gerig is aangaande hemel.
Ons weet wat om te doen, want daar staan geskrywe. Hoe meer jy weet van die skrif, hoe meer sal jy sien wat Vader vir jou wil wys. En wanneer jy by 'n plek kom van, wat doen ek volgende, sal jy weet. En dis vandag my boodskap vir jou by koffietyd. Dat jy tyd sal spandeer met die skrif, dat jy soos Petrus sal sê, ouens, daar staan geskrywe. En omdat daar staan geskrywe, kom ons bid. Want Vader ken en hy weet, en hy sal vir my en vir jou wys wat om te doen. En wat is volgende? Mag jy geseënd wees. Mag jy weet in jou lewe wat om volgende te doen. Sodat jy nie weer sal stop en jou lewe tot stilstand bring nie. Maar dat jy vorentoe sal beweeg elke dag. En dat Vader jou sal seën. Waar jy kom, waar jy gaan. Dat hy sy voetsole saam met jou sal neersit. En dat jy sal weet, jy is nie alleen nie. Baie vrede. Baie sterkte. Ek groet jou uit die hartjie van Namakoland. Ek groet jou vanuit die Braambos. Ek groet jou uit my fenomenale studio met hierdie rotsie agter my waar ek vandag voel. Ek sit in die skuilplek van die Allerhoogste. En ek verklaar vandag, hy gaan jou wegsteek in die dag van onheil. Geseend is jy. Van my kant vir ek Weideman, Shalom.